Hartlik welkom by Gereformeerde Kerk Brakpan. Dit is vandag Sondag, 13 April 2025. Ons erediens gelei, soos altyd, deur Dominee Leon van Jaarsveld. Hy lees vandag uit Daniël 1. Die tema van die preek: bly getrou aan God te midde van 'n Babelse aanslag. Goeiemôre broers en susters. Kom ons word stil voor die Here. Ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde geskaap het en wat trou bly tot in ewigheid. Genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons staan en loof ons die Here deur saam te sing uit Psalm 118, daarvan verse 1 en 2. Loof, loof die Heer met lofgesange, o Israel, wees in God verblyd. Sy goedheid volg hom in sy gange, sy goedheid duur in ewigheid. Loof Aaron se huis met jubelsange, Gods goedheid ken geen grens of tyd, geen hede toekoms of vergange, sy goedheid duur in ewigheid. Psalm 118, verse 1 en 2, en daarna doen ons saam belydenis van ons geloof. Kom ons bely ons geloof saam, waar elkeen in sy hart die volgende sê: Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, uit die lyding van die hel ondergaan, uit op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Ons luister na die wet van die Here, soos dit vir ons opgeteken staan in Eksodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie.
Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, bees of 'n donkie, enigiets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons so sit, antwoord ons daarop deur saam te sing uit Psalm 119, daarvan vers 39, en daarna bid ons saam. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, Here, heerlik om op hierdie oggend hier by mekaar te kom om gevoed te word deur U woord. Here, dat ons ook krag kry, dat ons hierdie week kan ingaan met wysheid. Wysheid wat van U afkom. Here, want wysheid is om U te ken. Daarom vra ons dat U ons ook sal lei deur U woord en deur U Gees, waar ons met ons daaglikse take in hierdie week gaan besig wees. Here, as ons vandag na U woord luister, maak dit verstaanbaar vir ons. Maak dit 'n deel word van ons lewens, ja, dat ons dit verteer. Daarvolgens sal lewe. Here, ons vra ook wysheid vir ons as gemeente, gesamentlik. Dat ons waarlike lig vir die wêreld sal wees, lig wat in 'n donker wêreld moet skyn, wêreld wat in chaos gedompel is. Here, daar het ons ook die wysheid nodig. Daarom vra ons dat U ons ook sal lei. Dit wat ons as gemeente ook doen, wat ons besluit, dat ons waarlik ook soos een liggaam sal funksioneer. Saamgebind deur een geloof. Geloof in U, die drie-enige God alleen. Here, ons vra ook dat U ons sonde sal vergewe. Reken dit ons nie toe nie. Ons bid dit om Christus ontwil alleen. Amen. Terwyl ons so sit, sing ons nou saam met Psalm 66, daarvan verse 1 en 7.
Ons luister vanoggend na die woord van die Here, soos dit vir ons opgeteken staan in Daniël. Daniël 1. Ek gerus die boek Daniël ook gaan lees. Baie visioene, amper soos die Ou Testamentiese Openbaring. Maar wonderlik hoe mens kan terugkyk na Daniël en sien hoe elke liewe dingetjie waar geword. Wat daar vir ons beskryf word. Maar goed, volgende dan die eerste hoofstuk van Daniël. In die derde regeringsjaar van koning Jojakim van Juda het koning Nebukadneser van Babel teen Jerusalem opgetrek en het beleer. Die Here het vir koning Jojakim oorgegee aan Nebukadneser se mag en ook 'n gedeelte van die tempelgereedskap. En hy het dit na Sinar, na die tempel van sy God toegevat. En daar het hy dit in die voorraadkamer van die tempel van sy God geberg. Die koning het vir Aspenas, sy hoofpaleisbeampte, beveel om uit die Israeliete jong manne na die paleis toe te bring uit die koninklike geslag en uit die geslag van vername mense. Die jong manne moes sonder liggaamsgebrek wees, mooi toegerus met kennis, verstandig, bekwaam en in staat om in die paleis diens te doen. Hulle moes onderrig word in die Galdeërse skrif en taal. Koning het bepaal dat hulle 'n daaglikse porsie van sy kos en wyn moet ontvang en dat hulle 3 jaar lank opgelei moet word. Daarna moet hulle in diens van die koning tree. Onder hierdie Judeërs was daar Daniël, Hanania, Mishael en Asaria. Maar die hoofpaleisbeampte het vir hulle ander name gegee. Daniël is Beltsasar genoem, Hanania Sadrag, Mishael Mesach en Asaria Abednego. Daniël het hom voorgenem om hom nie met die koning se kos en wyn te verontreinig nie, en hy het die hoofpaleisbeampte vergunning gevra om dit nie te gebruik nie. God het die hoofpaleisbeampte gunstig en simpatiek gestem teenoor Daniël. Maar hy het vir Daniël gesê, ek is bang vir die koning. Hy het bepaal wat julle moet eet en drink, en as hy sien julle voorkoms is nie so goed soos die van die ander jong manne van julle ouderdom nie, is ek oor julle in die moeilikheid by hom. Toe sê Daniël vir die amptenaar wat deur die hoofpaleisbeampte aangestel is om toesig te hou oor Daniël, Hanania, Mishael en Asaria, maak asseblief 10 dae lank 'n proefneming met ons en laat hulle vir ons net groente gee om te eet en water om te drink. Vergelyk dan ons voorkoms met die van die jong manne wat vir die koning van die koning se kos eet en handel dan met ons na bevind van sake. Amptenare het toe hulle versoek toegestaan en 10 dae lank 'n proefneming met hulle gemaak. Na 10 dae het hulle mooier en gesonder daaruit gesien as die jong manne wat van die koning se kos geëet het. Toe het die amptenaar die koning se kos en wyn vergoed van hulle al weggehou en vir hulle net groente gegee. God het aan hierdie 4 jong manne verstand gegee en insig in alles wat geskryf is en ook wysheid. Daniël kon enige gesig of droom uitlê. Op die tyd wat koning Nebukadneser bepaal het dat die jong manne voor hom gebring word, het die hoofpaleisbeampte dit gedoen. Die koning het met hulle gepraat en hy het onder almal niemand gevind soos Daniël, Hanania, Mishael en Asaria nie. Toe het hulle in diens van die koning getree.
Enige saak wat wysheid en insig vereis het, waaroor die koning hulle uitgevra het, was hulle 10 maal beter as al die towenaars en voorspellers in sy hele koninkryk. Daniël het in diens van die paleis gebly tot die eerste regeringsjaar van koning Kores. Tot sover. Broers en susters, geliefdes in ons Here Jesus Christus. Ons begin vandag weer met katekisasie na die vakansie. En 'n mens kan die belangrikheid van ons kinders se godsdienstopvoeding nooit oorbeklemtoon nie. Want hoe subtiel is die aanslag van die Satan nie? Stadig maar seker en byna ongemerk het hy ingedring in ons huise, ons denkwyse, ons kultuur, ons geloof. En hy val daaraan waar dit kwesbaar is en dit saak maak. Hy val die jeug aan, wat nog jonk in die geloof en wankelbaar is. Dat die jeug van die kerk moet soos die jeug van die wêreld word, in hulle denke en in hulle optrede. Hulle moet word soos die wêreld uitgebeeld word op televisie en digitale media. Ja, as mens so na die wêreld kyk, moet daar nie 'n onderskeid wees tussen God se kinders en die wêreld se kinders nie. Maar die woord van God word verdring deur die jeug se gevoel en emosie en wêreldse kultuur. En dan word uitlatings gemaak, maar almal doen dit mos. Waarom mag ek nie? Ja, die Satan wil hê dat die jeug van die kerk hulle gedrag moet aanpas volgens die jeug van die wêreldsin. Maar die vraag is nou, hoe hou jy as gelowige, jonk of oud, stand in die hedendaagse kultuur? Ons kan maar sê Babelse kultuur. En dit was ook die vraag aan Daniël en sy vriende. Maar kom ons antwoord hierdie vraag om te kyk na wat God ons in sy woord deur Daniël en sy vriende wil leer. 4 jong mans, ballinge in Babel. Die res van Israel is nog in Jerusalem. Hulle is daar. Die kulturele sentrum van die destydse oosterse wêreld. Maar kom ons leer wat God deur sy gees aan hulle gedoen het. In daardie leeukuil, in daardie hart van die Babyloniese heidense kultuur, in die hof van koning Nebukadneser. Nou, hoe kry jy dit reg om te leef en te werk as 'n gelowige in ballingskap, of as 'n vreemdeling in 'n wêreldse Babelse kultuur? Want ons is regtig vreemdelinge in 'n wêreldse geslag wat aangehits word deur Satan. Dit was die jaar 602 voor Christus. En onder leiding van die jong koning Nebukadneser is die Babyloniërs besig om die nuwe wêreldryk te word. Nebukadneser begin dan ook met aanvalle op Jerusalem. Ja, die Satanstad Babel val die Godstad Jerusalem aan. En die Here laat dit toe. Want Israel en nou Juda is ongehoorsaam aan die Here en dit wat hy vroeër aangekondig het, is nou aan die gebeur. Dis die begin van die ballingskap van Juda. Ja, Jerusalem sou eers in 587 voor Christus finaal aangeval en vernietig word, waar die hele Juda dan weggevoer is na Babel toe. Daar hierdie belering het dan 15 jaar later eers plaasgevind. Van hier, waar Nebukadneser vir die eerste keer Jerusalem aanval, en die room van die volk, die jong manne, neem na Babel toe. Die koning in daardie tyd was Jojakim. En om in die guns van Nebukadneser te bly, gee Jojakim dan aan hom van die tempelgereedskap. Dis hoe ver Juda al vervreem het van God.
Jehoiakim betaal Nebukadneser eerder uit die tempelgereedskap, wat niks meer vir hom beteken nie, as uit die koninklike skatkis. Maar goed, met hierdie eerste belering van Jerusalem word nie die hele volk nie, maar slegs hierdie jong manne uit die koninklike geslag en kinders van vername mense saamgeneem na Babel toe. Die res van die volk sou dan eers 15 jaar later weggevoer word. Maar hierdie jong manne was almal adolessente, tussen 14 en 15 jaar oud. Fisies en emosioneel, intellektueel, die roem van die volk. Maar wat wou Nebukadneser daardeur bereik? Nebukadneser het 'n duiwelse plan met hierdie jong manne. Hulle moet gebabeloniseer word. Hulle kry dan opleiding in die taal en die skrif van die Galdeërs, in sterkende towery en Babyloniese politiek. Hulle moes dan ook die Babyloniese kultuur, gebruike, godsdiens en selfs eetgewoontes aanleer. Alles ten koste van hulle eie godsdiens, waar daar duidelike voorskrifte deur God gegee is. Nee, hulle moet breek met hulle kultuur en hulle gebruike en hulle godsdiens. Die seuns van Juda moet dan ook eet wat die koning se kok opdis, die beste van die koninklike kombuis. Maar dit is kos wat toegewy is aan die gode van Babel. Jerusalem en die diens aan die Here moet so effektief moontlik verwyder word uit die gedagtes en die lewens van hierdie Judeese seuns. En wanneer die res van die volk na Babel weggevoer word en daar aanland, moes hierdie geskoolde jongmans dan tussen hulle gaan bly om dan die res van Juda te babyloniseer. Wat 'n duiwelse plan. Nebukadneser streef na 'n identiteitsverandering vir hulle. Die Judeese identiteit moet met 'n Babyloniese een verruil word. En dit word weerspieël in die naamsveranderinge van Daniël en sy 3 vriende. Ja, die God van Israel moet uit hulle name verwyder word en dit moet plek maak vir die Babyloniese godename. So word Daniël, wat God is regter beteken, Belsasar. Dit beteken Bel beskerm die koning. Bel was een van die vernaamste afgode in Babel. Maar kan julle hoor, Bel. Hanania beteken genade van God. Dit word Sadrag, wat opdrag van Akku, die maangod, beteken. Michael beteken wie is wat God is. Dit word Mesach, wat beteken wie soos Akku is. Nasaria beteken vir wie die Here help. Dit word Abednego, wat dienaar van Nebo beteken. En so vind ons hier 'n aanval deur die duiwel op die jeug van God se volk. Klink bekend in ons land ook. Naamsveranderinge, kultuurveranderinge, godsdiensveranderinge. Nog meer subtiel. 'n Aanval op die naam van God self. God se naam moet uit die gedagtes en harte van die Judeese seuns verwyder word, want wie die jeug het die toekoms in sy hande. Broers en susters, die Satan werk vandag nog steeds so. En ons moet probeer om die duiwelse aanslag op God se kinders te erken. Hy wil steeds die naam van God uit ons koppe en harte verwyder, sodat hy ons met 'n Babelse, 'n wêreldse kultuur kan vul. Maar het ons en ons kinders genoeg kennis van die woord van God om die kwaadwillige aanvalle en die listige versoekings van die duiwel te erken? Bewapen ons onsself en ons kinders met God se woord voldoende hierteen? Of laat ons maar toe dat Satan deur visuele media
en deur die jeug van die wêreld ons kinders deel maak van 'n wêreldse kultuur en denke. Is maklik en gemaklik om aan die verleiding van die Babelse kultuur in te gee. Was ook so in Daniël se dae. Slegs 4 seuns word genoem wat volhard het in hulle geloof en lojaliteit aan die Here. Want sy woord en sy naam vashou. Wat van die ander? Ag nou ja, wat is so verkeerd? Ons is nou hier in Babel en ons moet die beste daarvan maak. Die kos en die drinkgoed is van koninklike gehalte. En die gode van Babel, ag hulle is nie so sleg nie. Ons het immers 'n loopbaan in die koning se paleis. En almal doen dit tog. Nee broers en susters, nou praat ek veral ook met ons jonger broers en susters. Hoe bly jy getrou aan God en sy woord as 'n gelowige in 'n Babelse kultuur? Alleen deur op God te vertrou en vra vir sy hulp. Daniël, 'n seun van 14 jaar, volhard in sy geloof. Natuurlik sou sy godsdienstonderrig wat hy tuis by sy ouers ontvang het, klaar daardie grondslag gelê het. Want vir Daniël is hierdie veranderinge in Babel nie kleinighede nie. Nee, dit is 'n saak van sy hart. Die Here het hom gelei deur sy gees, sodat Daniël besluit om nie van die koning se kos te eet nie. Ja, Daniël besef dit gaan oor sy identiteit en die naam van die Here en die lojaliteit aan die woord van God en sy verbond. Daniël staan vas by sy beginsels, maar hy is nie arrogant of aggressief in sy versoek nie. Hy is immers in ballingskap en die verkeerde houding kon sy dood beteken. Daniël weet natuurlik nie vooraf wat die antwoord sal wees nie, maar hy vertrou op God. Daniël en sy vriende besef dat as jy meedoen met die wêreld, beteken dit dat jy afstand doen van jou geloof. Daarom was die daad van Daniël 'n geloofsdaad. In die geloof maak Daniël 'n voorstel aan Aspenas, die owerste van die hofdienaars. Daniël se vertroue in God word ook nie beskaam nie. God het gesorg dat die hoofman Daniël gunstig was. Ja, God is daar in die paleis van Nebukadneser. Hy is daar. Hy is oral. En hoe bemoedigend is dit nie? God is in volle beheer van die situasie. En in Daniël se versoek sien ons ook sy afhanklikheid van God. Natuurlik mag Daniël en sy vriende vleis geëet het en wyn gedrink het. Dit was nie verbode nie. Daniël eis ook nie spesifiek Joodse kos nie. Maar hulle wil hulle eie dieet in ballingskap volg as bewys dat hulle 'n afhanklikheid van die God van Israel bly bely. Hulle wil nie, maar net deel van die massas word in Babel en ten volle gelyk word aan die Babelse kultuur, omdat hulle dit maar moet doen nie. Na 10 dae het hulle dan mooier en gesonder as al die ander gelyk. Waarom? Was dit nou omdat hulle 'n vegetariese of vegan dieet gevolg het? Nee. Dit was net die seën van die Here. Dit was die Here wat hulle in die guns van die amptenare gebring het en deur hulle 'n beter voorkoms as die ander jong manne gegee het. Deur die hulp van God kon Daniël en sy 3 vriende dan ook hierdie koninklike eksamen na 3 jaar cum laude slaag. Die Here het vir hulle verstand en insig en wysheid gegee. En daarby kon Daniël ook nog enige gesig en droom uitlê. Hulle ontvang die hoogste lof van die koning. Daniël bly in diens van die paleis. Daar in die hart van die leeukuil
in Nebukadneser se hof, as gevangenes, vreemdelinge in ballingskap, omring deur verleidings en versoekings, het hulle bly vashou. Het hulle God se kinders gebly, vasgehou aan sy verbondsbeloftes, in die naam van God in hulle harte. En jy, broer en suster, jy wat in die hart van die wêreld se leeukuil leef, met al die subtiele verleidings van die wêreld, vriende wat sê dat alles geoorloof is, want almal doen dit tog, leef jy soos 'n kind van God se verbond, met die naam van die drie-enige God op jou voorkop in die teken van jou doop. Broers en susters, ons kan getrou bly aan God en sy woord, te midde van 'n Babelse kultuur, deur die hulp van God. Maar hoe volhard jy as gelowige in 'n Babelse kultuur? Jy volhard deur God se koninkryk te verwag. Die hele boek Daniël handel oor God se koninkryk teen 'n wêreld se koninkryk en ryke. Die ryk van God teenoor die ryk van Satan. Gaan lees maar gerus die res van die boek met al sy visioene. Hoofstuk 1 handel oor dieselfde stryd. God se koninkryk teen 'n wêreldse ryk van Babel. Ons sien dit al reeds in die 2de vers. Nebukadneser het 'n deel van die tempelgereedskap uit Jerusalem geneem en in sy God se tempel geberg. Daardeur wou hy wys dat sy God sterker is as die God van Israel. Maar broers en susters, lees mooi. Daar staan dat God dit vir Nebukadneser gegee het. Nebukadneser weet nie wat hy na sy paleis toe gebring het nie. Die woord in die naam van die God van Israel. Koninkryk van God het sy paleis en koninkryk binnengeval in die persoon van Daniël en sy vriende. Die koninkryk van God veg teen die wêreldryk in die hart van Babel. En Daniël het in diens van die paleis gebly tot die eerste regeringsjaar van Kores. Ja, in afwagting op die koms van God se koninkryk, het Daniël in die middelpunt van die gevaar diens gedoen. Vir 70 tot 75 jaar sien hy konings kom en konings gaan. Gaan lees Daniël. Eers Babel, dan die Mede en Perse, Grieke, dan die Romeine. Maar die Here gebruik vir Daniël elke keer as koninklike raadgewer. Daniël het gebly. God se woord en God se koninkryk het gebly. En in die eerste jaar van Kores se regering oor Babel word die ballinge uit Juda vergunning gegee om terug te keer na hulle beloofde land. Hulle is vry. Maar broers en susters, eeue daarna breek die ware vryheid deur. Die klip waarvan Nebukadneser droom in hoofstuk 2, wat sonder mense hande loskom en die wêreldse koninkryke verpletter, word 'n realiteit. Ja, daar verskyn 'n ster in die nag. En die wyse manne, die sterrekykers in die ooste, die raadgewers in die koning se paleis in Babel, sien dit raak. En hulle weet dat die koning van die wêreld gebore is. Hoe het hulle dit geweet? Dit daardie saad wat Daniël geplant het as raadgewer van die konings, was in die annale opgeteken. Wonderbaar het God nie deur Daniël gewerk. Daniël kon volhard in sy geloof slegs in die verwagting van die koninkryk van God.
met ook vensters na Jerusalem, ook na die nuwe Jerusalem, wat uit die hemel sal neerdal, sonder mensehande. Ja, in Babel, maar nie van Babel nie. In die wêreld, maar nie van die wêreld nie, maar van Christus aan wie God alle mag gegee het. Daarom, broers en susters, ook ons jong mense, hou moed, volhard in die geloof en bly hoop, want Jesus Christus is weer op pad. Die verwagting van die ewige koninkryk van God maak jou sterk te midde van die sataniese aanval deur 'n Babelse kultuur. Deur die leiding van die Heilige Gees sal jy daardie verleidings kan erken en nie daardeur weggevoer word nie. Die verwagting van Jesus Christus, die finale koms van God se koninkryk, maak die gif van die Babelse kultuur onskadelik. Christus het oorwin. Sy koninkryk kom. Wees daarom diensbaar in sy paleis. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, waar ons kan so maklik ingee aan die verleidings van die wêreld. Ja, het kom so subtiel na ons toe. Baie keer ry dit op die rug van die waarheid. Maar Here, enigiets wat van die waarheid anders is van Satan. Is vals. En daarom vra ons dat U vir ons waarlik wysheid te gee, om hierdie aanvalle te erken, daarvan af weg te vlug, en ons redding by U te soek. Ja, gee vir ons dat ons sal volhard in die geloof. Gee vir ons as ouers ook die wysheid, om ons kinders volgens die vrese van U naam op te voed, sodat hulle ook in die wêreld sal wees, maar nie van die wêreld nie. Vul hulle dan ook met U Gees, sodat hulle voor sal stap, eerder verander sal wys, hoe 'n kind van God leef. Ja, Here, dat die mens wat na ons kyk, dit maklik sal raak sien, dat ons anders is, dat ons nie gelyk is met die wêreld nie. Ons kan dit nie met ons eie doen nie. Daarom vra ons vir 'n hartsverandering van U. Help ons daarin, staan ons by daarin. Gee dat ons oë gefestig hou, U seën wat aan die kom is. Ja, waar ons vir ewig dan in U koninkryk sal bly. Dis ons verlange. Dis waarna ons uitsien, dit is ons hoop. Daarom bid ons ook al hierdie dinge, waarvan ons niks verdien nie, alleen in genade. In die naam van U seën ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. Voordat ons 'n kans gee vir die afdra van die liefdegawe, wil ons ook net vir Retief Leroux ontslag gee uit die ampt van diaken. Lyk my ook nie, hy is hier nie. So in sy afwesigheid, ons vir Retief dankie sê vir die jare, sy diens wat hy gedoen het, baie keer voorgestap, en gehelp ook met die ander arbeid, om die saal reg te kry, of die kerk reg te kry, vir nagmaal en so, en al die ander hulp. Baie dankie Retief, en ons bid ook die Here se seën, die pad vorentoe toe, ontvang dan hiermee ook ontslag uit die ampt van diaken. Na die afdra van die liefdegawe sing ons saam met Psalm 39, daarvan verse 1 en 12.
Verhef jou harte tot die Here en gaan hierdie week in met sy seën. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Goeiemôre broers en susters. Nou die volgende afkondigings. Baie geluk aan lidmate wat hierdie week verjaar, die 14de Jan Oosthuizen, Sadie Skeepers en Franke Oosthuizen. 18de Abel van der Wal en Heinrich Loos. Baie geluk aan al die lidmate wat in hierdie week verjaar. En ons glo en vertrou dat die Here sy seënende hand vir nog baie jare oor julle sal hou. Dan is ons dankbaar dat Tannie Marie uit die hospitaal ontslaan is en nou weer tuis aansterk. So ook Tannie Lientjie Leroux wat donderdag heupvervanging gehad het. Sy is ook al reeds tuis. Ons bid vir haar spoedige herstel toe. En dan baie geluk aan Carmen en Nico wat gisteraand is hulle seentjie gebore. Ons bid egter vir die Here se sorg, sy beskerming waar die babatjie in die ICU is met longontsteking. Ons weet dat alles en almal is in die Here se hande en dat hy ook, as dit sy wil is, daar sal sorg. Dan Vrydag is goeie Vrydag, Paasnaweek, en ons het dan soos oudergewoonte erediens om 9:00. Almal is baie welkom, Vrydag om 9:00, en dan ook om die erediens by te woon. En dan broers en susters, ons sal nie vanaand Bybelstudie hê nie. Wel, dis nou weer die volgende 2 Sondae, lang naweke en so. Die kerkraad het ook so dan goed gedink dat ons dan die eerste of die naweek in Mei, wat al hierdie vakansiedae en dinge verby is, dat ons dan weer volstoom met die aandbybelstudie sal aangaan. Ek wil tog net 'n beroep ook doen. Met Dinsdag se Bybelstudie was daar 3 mense. Ons was gewoonlik hier om en by tussen 15 en 20 mense. So ek wil asseblief weer 'n beroep op u doen. Nie kan maar praat met die gereelde Bybelstudie bywoners, selfs die aandgroep ook, jy is welkom daar aan te sluit. Dis nie die gewone Bybelstudie soos vraag en antwoord en jy word huis toe gestuur met 'n teks en jy moet gaan soek en jy kom hier en jy moet nou antwoord nie. Nee, glad nie. Ek doen die voorbereiding, ek belig die gedeelte uit die skrif toe. En as daar dan vrae is, dan is almal welkom om te vra en ons praat saam. So niemand word gepiek om 'n spesifieke antwoord te gee nie. So jy is baie welkom en ek moet ook bysê daar is 'n band wat nie sommer gebreek sal word nie, tussen die wat gereeld die Bybelstudie bywoon. So jy is hartlik welkom daartoe. Dinsdag sal ons dan voortgaan met die Bybelstudie, maar die aand groep sal dan in Mei dan begin weer. Baie lekker week vir elkeen.